Goeiemôre. Ek is Edith Strauss, die afrigter van die onder 19A netbalspan van Hoër Meisieskool Paarl. Juffrou, hoe was die voorbereiding vir Interskole 2018? Wel, ons het verlede jaar einde van die jaar al begin met 'n squad. Ons het vroeg Januarie begin. Ons het hard gewerk hierdie jaar, want ek het 'n baie jong span. Ons staan tans op 58 wedstryde vir die jaar. So ek dink die kinders is reg vir, ja, 3 Augustus. En hoe ervaar u Interskole? Man, om baie eerlik te wees, ek is nie 'n Paarliet nie. Dit is vir my een groot sirkus, maar dit is 'n ongelooflike voorreg om deel te wees van die grootste interskole in Suid-Afrika. En sê vir my, juffrou, is daar enige spelers waarvoor ons kan uitkyk? Man, ek kan nie sê daar spelers waarvoor julle moet uitkyk nie, maar ja, julle kan maar uitkyk vir hierdie spannetjie, want hulle is jonk en ja, hulle is regtig, hulle is baie goeie skilled players. So daar's nie regtig spesifieke spelers nie. Juffrou, 'n tellingvoorspelling. Dit gaan 'n baie baie tight game wees. So die span wat die meeste gaan kop hou, is die span wat gaan wen. Baie baie sterkte. Baie baie dankie.